Baie keer dan bid ons en ons vra vir iets en dinge gebeur nie soos ons wil hê dit moet nie, dit gebeur nie vinnig genoeg nie en dan raak ons maar partykeer ongeduldig en partykeer dink ons maar ag die Here wil nie of die Here gaan nie of die Here luister nie. Maar God se tydsberekening is eintlik volmaak. Ons moet leer om die pad so te stap dat ons God se leiding afwag en wag vir hom om te antwoord. Wanneer ons optree sonder dat ons God se vrede ervaar, beweeg ons uit sy wil uit. En ons moet leer dat gebed is nie 'n eensydige besigheid nie. Dis nie net 'n grocery lysie wat 'n mens aframmel en dan het jy nou gebid nie. Gebed is om te praat met die Here en te wag dat hy antwoord. En om nie op ons eie besluite te neem nie. 1 Johannes 5 vers 14 tot 15 sê vir ons, en dit is die vrymoedigheid wat ons teenoor hom het, dat hy ons verhoor as ons iets na sy wil vra. En as ons weet dat hy ons verhoor, weet ons dat ons die versoeke het wat ons van hom gevra het. Met ander woorde, ons het die versoeke wat ons van hom gevra het, as ons weet dat hy ons verhoor, as ons weet dat God luister. En dit is die ding wat ons moet besef, is dat God luister. God hoor wat ons vra, maar enige iets wat nie volgens ons planning werk nie en dit vat bietjie langer, dan dink ons, ag die Here gaan nie vir ons gee nie. Maar partykeer sit God ons in 'n wagtyd. Partykeer is dit nodig dat ons net bietjie chill. Solank as jy daai vrede ervaar, weet jy, maar God is in beheer. God gaan hierdie ding vir jou deurtrek. Jakobus 5 vers 7 tot 8 sê vir ons, wees dan geduldig tot die wederkoms van die Here. Kyk, die boer wag op die kosbare vrug van die aarde en het geduld daarmee, totdat die vroeë en laat reën ontvang het. Julle moet ook geduldig wees, versterk julle harte. En hier is die ding, nie een van ons kan regtig baie geduldig wees nie. Dit is 'n waarheid. Maar wag is nie 'n passiewe aksie nie. Dit is 'n aktiewe geloofswandeling. Net soos wat 'n boer nou geplant het en nou wag hy vir die mielies om op te kom of die pampoene of wat hy ook al geplant het. Net so moet ons wag dat God vir ons wys hoe om vorentoe te gaan. Net so moet ons wag vir God om sy beloftes te vervul. Want in hierdie tyd wat ons wag, versterk die Here ons geloof en leer hy ons om meer op hom te vertrou. Wanneer jy wag, gebruik die tyd om nader aan God te groei, deur meer tyd in die Bybel te spandeer, deur meer met God te praat, deur te bid vir daai kalmte, deur die Here te vra om vir jou die ding oop te maak sodat jy kan verstaan. En hier is die belangrikste ding, Kolossense 3 vers 15, en laat die vrede van God waartoe julle ook in een liggaam geroep is, in julle harte heers en wees dankbaar. Laat die vrede van God jou besluite lei. Laat die vrede van God bepaal in watter rigting jy moet gaan. Ons moet nie net impulsiewe besluite neem, 'n gebedjie aframmel en nou hardloop ons nie. En dan word ons kwaad vir God as dinge nie uitwerk nie. Wag vir hy kalmte, ons moet wag vir hy vrede, want dis hoe jy weet jy op die regte pad is. En dit is nie altyd die maklikste ding om te doen nie. Wat ons kan doen, is om daagliks te bid, om gebed 'n daaglikse gewoonte te maak, om 'n hart van dankbaarheid te hê vir wat God alreeds gedoen het en wat God nog besig is om te doen. En ons moet leer om God se stem te herken en daai kalmte moet ons voorwag. Ons moet smag daarna en ons moet onthou dat God se beloftes altyd in werking tree, omdat God getrou is en regverdig is en omdat hy volgens sy woord gee wat ons vra, omdat hy volgens sy woord ons oppas en na ons kyk. Hemelse Vader, ons eer en verheerlik U naam. Ek wil bid dat U vir ons werklik sal aanraak en ons werklik sal leer om kalmte te hê, om vrede te hê en om U te soek in alles wat ons doen. Here, ek wil bid dat U werklik elkeen van ons se lewens so sal inrig dat U altyd eerste kom. En ek bid vir elke persoon wat hierdie moet hoor, dat hulle in hulle harte sal weet U is in beheer en ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen.